Vir die eerste keer in ons bestaan as spesies loop die mens om die risiko om homself uit te wis deur 'n omgewingsinploffing sonder weerga. Dit word nou wyd aanvaar dat menslike koolstofdioksied vrystelling 'n groot bydrae lewer tot klimaatsverandering. Indien ons nie ophou om koolstof in ons atmosfeer in te pomp nie, voorspel wetenskaplikes dat seevlakke wêreldwyd sal styg. Ekstreme weergebeurtenisse sal toeneem en massiewe skade sal aangerig word aan habitatte wat 'n essensiële onderdeel is van die aarde se vermoë om suurstof te vervaardig en koolstof te absorbeer. 'n Deel van die agenda by die COP17-konferensie in Durban is juis om hierdie probleme te voorkom. Ons moet 'n manier kry om so vinnig so wat ons koolstofdioksied in die atmosfeer inpomp, net so vinnig daar uit te kry. Nou onlangs het 'n paar vergroeningsorganisasies 'n plant gevind wat nie net teen 'n massiewe tempo koolstofdioksied uit die atmosfeer uittrek nie, maar wat soveel gebruike het wat tot voordeel van landelike arm gemeenskappe kan aangewend word. En hierdie plant is bamboes. Bamboes is die plant wat die vinnigste groei op land, soveel as 100 cm per dag by sommige spesies, en hulle kan tot 30 meter hoog word. Dit is bestand teen droogte, sneeu en lae grondgehalte. Dit genereer ook 30% meer suurstof en absorbeer 40% meer koolstofdioksied as enige boom. Die blare en lote is 'n lae-kalorie bron van kalium en proteïene en dit is propvol ander voedingsstowwe. Vra maar enige pandabeer. Meer as 1500 produkte kan uit bamboes gemaak word. Dit sluit alles in van geweefde matte tot brandstof vir stowe. Hierdie een brand bamboeskorrels. Dit kan ook lucern vervang as veevoer en in die boubedryf is daar ook baie toepassings daarvoor. Van betonversterking tot steierwerk tot geriffelde dakplatte wat sterker is as die wat uit staal gemaak word. Dit kan ook gebruik word om biobrandstowwe te maak en selfs bamboesmotors te bou. Bamboes kom ook voor in verskeie medisynes, in weefstowwe, fietsse en binnenshuise ontwerpe. So as hierdie plant nou so 'n merkwaardige plant is, hoekom sien ons nie meer daarvan in Afrika nie? Marianne Farrell is wat jy 'n bamboes-evangelis kan noem. Dis haar werk om die goeie nuus oor die merkwaardige plant in Afrika te versprei. I mean, Northern Africa, there's quite a lot of bamboo happening. I mean, Kenya's getting involved with bamboo. Ghana has bamboo projects. Bamboo's always been known as the poor man's timber. And fortunately, we're now looking at countries like China and India who have bamboo, who use it so well. Bamboes is 'n massiewe gemeenskapsnywerheid in Asië wat tonne produkte lewer, insluitende riffeldakke, vloere en laaghout. In China verskaf bamboesboerdery en vervaardiging werk aan meer as 5 miljoen mense. Soortgelyke projekte kan teen 'n minimale onkoste in Afrika begin word. Pastoor Kopano Mohapi is besig om 'n bamboesprojek in Blue Disa naby Orange Farm te loods en hy is baie opgewonde oor die werkverskaffing en inkomstegeleenthede wat bamboes vir sy gemeenskap inhou. People will be manufacturing products like this, the tower, the bamboo roof sheath, the bamboo floors. These are some of the 1,500 uses of bamboo that people will be manufacturing. This towel is made of bamboo? Oh, 50% cotton, 50% bamboo. I think it's very interesting, you know, because we only used to these things being manufactured somewhere where we don't know or where they are being imported. And then at this point in time, we will be manufacturing them right in the communities where people will be there, involving themselves. Bamboesgemeenskapsfabrieke is net een aspek van bamboesverbouing. 'n Ander een is die plant se vermoë om as natuurlike watersuiweringsstelsel te dien. Die bamboes in hierdie tank is geplant in grond vol suurmynwater. Die pH-vlakke in die verste hoek wys dat die suurvlakke nog steeds van die grafiek af is. Maar die grond rondom die bamboes se wortels toon 'n besliste afname in suurvlakke na slegs 'n paar maande. Hierdie bamboesbos is ongeveer 20 jaar oud. Dit groei hier in die Johannesburgse botaniese tuine en soos jy kan sien, floreer dit in die Afrika klimaat. Nou stel jou voor, 'n hele bamboesplantasie soos hierdie. Is dit haalbaar? Kan dit werk? En wat is die voordele daarvan vir die boere en natuurlik vir die plaaslike gemeenskappe?
Pieter Joubert is 'n kenner van bamboesboerdery en hy glo dit is 'n gewas wat groot voordele vir minder bevoorregte gemeenskappe in Suid-Afrika kan inhou. Nee, this plant is a bamboo. Wel, die voordeel wat mens het moet hierdie spesifieke spesies van bamboes, dit is 'n droë savanna bamboes, wat beteken jy hoef nie besproeiing aan te lê vir hom nie. Hy groei by reënval so laag as 450 mm. So dit is 'n tipe spesies, hy het ook nie saad nie, en jy hoef hom ook nie te fertilise nie. So dit is 'n krop wat jy kan groei sonder om al daai groot insetkoste te hê. En die voordeel is jy plant hom net een keer en dan groei hy vir honderde jare. Dit is waar uit Food and Trees for Africa betrokke raak. Hulle werk saam met organisasies soos Pieter se Renewable Energy Solutions om gemeenskappe te leer hoe om bamboes te plant, te versorg en te oes. We go into communities and we train up unemployed people in the community to work in the bamboo projects. We always bring in a disadvantaged community that's neighbouring the site, and then we select people from there who are interested in farming, who have an interest in climate change, who have an interest in generally wanting to have a job and work hard at it. In Julie vanjaar het Food and Trees for Africa gehelp met die aanplant van 120 bamboesplante in Ulundi in KwaZulu-Natal, wat deur DGB wynprodusente geborg is. Die plante is al langs die skoolgrensdraad geplant en daar word verwag dat dit tot iets sal groei wat ekonomiese geleenthede sal skep vir die Ulundi gemeenskap. Die projek het die volle ondersteuning van die Zulu koninklike familie. I like to see all this community to be employed, especially more of the students in the schools. The community will be taught how to produce products from the bamboo, or they will be taught and assisted in selling them to either companies who want to export them, companies who want to buy them and sell them for their own use. In Blue Disa, suid van Johannesburg, bied pastoor Kopano se NRO versorging aan wees- en kwesbare kinders in sy gemeenskap en hy sien die bamboesprojek as 'n manier om hierdie broodnodige dienste te befonds. Over the years, we've had a problem of finances, where we can fund these children. So the organization decided to come up with a sustainability project where we'll be able, to create more opportunity to bring more money into the organizations. In what ways have you benefited from this project? We managed to acquire a 200-hectare land where we are going to commit it to the plantations. At the moment, we managed to plant about 4 hectares, with filling it with bamboo plantations through the sponsorship of Kulula.com. And because of this project, we managed to create about 12 jobs. So the whole idea is to fill the whole 200 hectare with bamboo, and then that is going to help us to create about 200 jobs. The Blue Dyes is really one that we're trying to build on. So we want to build that one as much as we can so that we're employing more of that one community. Dit sal omtrent 3 jaar vat voor die bamboes in Ulundi en Blue Disa oeslengte bereik. Daar is reeds werksgeleenthede geskep en meer sal volg wanneer die oes volwassenheid bereik en meer bamboes aangeplant word. So nou moet 'n mens wonder, is hierdie plant 'n indringerplant? En hoeveel water gebruik hierdie plant as 'n mens in ag neem die groeiende druk op ons waterbronne in Suid-Afrika? Daar's 1200 spesies bamboes. En daar is van hulle wat tot 1 meter per dag groei. Maar dit is 'n tropiese bamboes wat nou nie hier sal aard nie. Hierdie spesifieke spesies, hy kan baie rustig ontwikkel met 'n watervoorsiening van 2 liter 'n dag of 500 mm reën 'n jaar. SANBI het hierdie plant goedgekeur vir aanplantings. So hy is nie 'n indringer nie, hy kan nie skade maak nie en hy groei in die boonste 300 mm grond, wat beteken hy is ook nie 'n gevaar vir ondergrondse water voorrade nie. Bamboes lyk inderdaad na die supergewas van die na-aardsverwarming wêreld. Dit hou geen bedreiging in vir die omgewing nie en baie voordele vir die gemeenskappe waarin dit groei. Maar dit word selfs beter. Bamboes is ook die ideale kommoditeit om te verhandel in daardie nuwe besigheid genaamd koolstofkrediete. Paul Divine het navorsing gedoen oor koolstofkrediethandel uit ontwikkelende lande soos Suid-Afrika. Because every company now in Europe have to reduce their carbon emissions by a certain percentage every year.
If they cannot do it economically themselves, they need to buy carbon credits in the marketplace. 1 hectare of bamboo will probably sequester at least 12 tons of carbon dioxide a year, which earns carbon credits which can then be sold on to the European companies. By COP17 kom nasies van reg oor die wêreld bymekaar om maniere te bespreek om die planeet te red. Maar ons almal weet, daar is nie 'n enkele oplossing daarvoor nie. Rome is nie in een dag gebou nie. Miskien is 'n kombinasie van groen, volhoubare projekte die antwoord. En wie weet, dalk is bamboes een van hulle.